Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Woensdagoggend. Ja, ons is besig met Jesaja 38, besig met die gedeelte waar Hiskia siek was en by die Here gaan pleit het. En dan hoor ons hy het boek gehou hiervan. So nou, gister het ons hierdie mooi ding gelees dat hy vir die Here gesê het dat die Here moet vir hom instaan. Hy kan eintlik nie meer nie. Wat ons vanoggend verder hoor, en ek wil hê jy moet regtig let op dit, hoe Hiskia absoluut eerlik sy hart uitstort voor die Here. Daar's niks voorgee nie, daar's nie mooi woorde gebruik, mooi taal gebruik nie. Daar's 'n eerlike uitstort van diep emosie. Kom ons lees dit, vers 15 en 16 vanoggend. Wat kan ek sê? Hy het dit vir my gesê. Hy het self opgetree. Sal ek al my lewensjare moeisaam voortgaan weens die bitterheid van my siel? My Heer, mense leef van wat U sê en doen. En dit geld vir almal in die lewensjare. My lewensasem en moet my gesond maak. Hou my aan die lewe. En hierdie hou my aan die lewe het 'n uitroepteken aan, né? Dis 'n skree, dis 'n pleit by God. U moet my gesond maak. Hou my aan die lewe. Vriende, weet jy wat hoor ek vanoggend in hierdie teks? Dat ek kan met my moedeloosheid, met my situasie wat vir my onderkry, met wat ook al, kan ek na die Here toe gaan en by hom pleit en sê, Here, U moet my help. Weet, ek is altyd bang om vir die Here te sê wat hy moet doen. Ek meen, hy is God, wie is ek nou om vir hom te sê wat hy moet doen? Maar hier in die Bybel het die Here dit vir ons laat opteken. So hierdie moed is nie 'n arrogante moed dat die Here moet nou dit doen nie. Nee, jy moet dit vanoggend hoor as 'n desperate moed. Here, U moet, anders maak ek dit nie. En hierdie desperaatheid is waarmee ek en jy na die Here toe gaan. Van Here, U moet ons help, asseblief. Amen. Kom ons bid saam. Here almagtige God, ja, ons wil by U kom pleit. Hiskia het in nood en moedeloosheid en desperaatheid geroep, Here, U moet my gesond maak. Hou my aan die lewe. En U het sy gebed gehoor. So Here, ons kom bid vandag en ons kom pleit vandag, dat U ook ons gebede sal hoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.